Hallo allemaal, vertrou dit gaan goed daarso. Ek wil net vandag gesels oor, ek kry baie navraag van mense wat om Angus beswadder as 'n gesalfde kind van God, mense wat uit is om hom totaal en alaf te verneder en te vervloek en sleg te sê, met minagting te behandel. Ek wil begin wat ek vandag wil vir julle sê, wie ook kan na hierdie voice note luister. Dat punt nummer 1, wat is 'n gesalfde? Een gesalfde is een persoon wat deur God homself opgeroep is. Die Heer het hom geroep, hy het homself nie opgeroep nie. En ons allemaal weet dat hom Angus in Esegiël 3 vers 17 tot 21 is hy opgeroep as een gesalfde kind van God. En op die einde van die dag, die woord sê in Romeine 12 vers 1 tot 5, dat as jy jouself as een heilige offer vir God gee, dan sterf jy in jouself, en hoe minder jy van jouself word, hoe meer kan die Heilige Gees deur jou manifesteer. Die woord sê, as jy jouself nie kan verloon nie, kan jy Jesus Christus nie volg nie. En as enigiets veel belangriker is as Jesus Christus, kan jy hom nie volg nie. Dit sluit in jou ma, jou pa, jou broer, jou sister, jou kar, jou geld, jou huis, jou vrou, jou broer, oumas, oupas. Vertel jy, daar is niks moet veel belangriker as Jesus Christus wees nie, anders kan jy hom nie volg nie. Nou, dit is baie belangrik. Hy Angus word ooral sleg beskinder en sleg gemaak op WhatsApps en op die reklame netwerke, enige netwerke hierbyke, of het nou Facebook is, word al baie van hom gesê, en ek wil vandag net vinnig van die tyd gebruik maak om net bietjie op te staan vir my medebroer en sister in die Here Jesus Christus, want ons is toch deel van die een liggaam van Christus. Nou, om 'n Christen te wees, ek wil dadelik in die woord val, om 'n kind van God te wees, om 'n Christen te wees, is nie 'n one man show nie. En dit is wat baie van ons medebroers en susters definitief verstaan. Hulle dink Christenskap gaan alles oor hulle self. My liewe broer en suster, as jy in jouself gesterf het, dan, en jy word gevul met die Heilige Gees, dan word jy deel van die een liggaam van Christus. Dit is nou 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31. Dit is die bruid van Jesus, dit is die een liggaam van Christus, die geestelike volk van God, dit is 'n geestelike liggaam. En dit is baie belangrik, dat jy sal besef en jy sal weet, om 'n Christen te wees is nie 'n one man show nie. Jy sal ook in die skrifgedeelte lees, dat die oor nie die mond verwerp, en die hand ook nie die voet kan verwerp, wat ons is toch saam deel van die een liggaam van Christus. Baie belangrik, dit is een geestelike liggaam, is baie belangrik, dat allemaal dit sal besef. So as jy jouself as heilige offer vir God gegee het, dan gaan alles oor Jesus Christus, dit gaan nie meer oor jouself nie, en ons moet natuurlik gehoorsaam wees aan dit wat die Here natuurlik op ons harte druk, en dat jy ook sal besef en weet, dis baie belangrik dat as jy in jouself gesterf het, gaan dit alles oor Jesus Christus. Die woord sê, die oordeel, straf en vergelding kom God toe, dit kom nie my toe nie, dit kom nie Satan toe nie, en dit kom jou ookie toe nie, dit kom net ons God toe, ons Vader wat op die troonstoel sit, in die troonkamer, ons hemelse Vader, wat ons aanbid en dien het een God, en dit is God die Vader, Seun en Heilige Gees, en ja, Jesus Christus is natuurlijk ons koning. Ons sal ook lees in Jakobus 2 vers 19, sê die woord, dat glo ons, daar is net een God, die bose magte glo dit ook in hulle sidder van angst. Dit is wat die woord ons leer, en die woord sê ook, daar kom 'n tyd wat elke valse God, wat nie hemel en aarde geskaap het, sal verdwyn van die aardbol af. Ek wil vandag vir julle sê, in die daarvoor Jesus Christus gekom het, het God van die leviete gebruik gemaak, om die hoëpriesterskap werk te doen, en natuurlijk die regspraak te doen, vir Israel, en die mense was gesalfde kinders, die Heer het hulle self gebruik vir die diens. En as julle mooi lees in Deuteronomium 17 vers 12, Deuteronomium 17 vers 12, en die tye voor Jesus Christus, as jy die persoon beskinder het, of sleg behandel het, of met minagting behandel het, en natuurlijk 2 of 3 getuie is dit getuig daarvan, en dit bevestig, het hulle jou doodgegooi met klippe. En dit is hoe belangrik een gesalfde kind van God is, wat opgeroep is deur die Here. Dit is nie vir jou om hom sleg te sê, nie. Daar waar jy natuurlijk van hom sleg praat, is daar nog steeds genade, maar die kanaal wat jy oopmaak, as jy 'n gesalfde kind van God beswadder en sleg sê en beskinder en vervloek, is jy maak 'n deur so groot oop, want dis 'n sonde wat hulle noem in die Bybel wat tot die dood gelei het. So dis 'n, jy maak so 'n groot geestelike deur oop, dat op die einde van die dag Satan binne in jou kom bly. Onthou, mense lewe bestaan uit 'n siel, gees en 'n vlees, dis waaruit 'n mens bestaan, en natuurlik maak jy, ons vyand is nie teen vlees en bloed nie, sê die woord
woord, Efesiërs 6:12, dit is teen al die bose magte in die lig. So die probleem is nie die skepingswerk van God nie, dis die boosheid wat van binnen af uit hulle uit manifesteer. En dis hoekom Jesus Christus ons kom leer dat 'n boom word aan sy vrugte geken. 'N goeie boom kan nie slegte vrugte dra nie en 'n slegte boom natuurlik ook nie goeie vrugte nie. En dit is hoe jy dit identificeer. Dit is hoe jy die gees in 'n persoon identificeer. En dit is ook baie belangrik dat laat jy na die vrugte sal kyk. Ek wil vandag vir julle sê, hier is baie mense wat baie sleg praat van oom Angus. En dit is oor WhatsApp en is oor met mekaar en dit is oor Facebook. En ek weet nie watter plekke oral word hy beswadder en sleg gesê en beskinder hier buiten. En ek wil vandag vir jou sê, Exodus 23:1 en Leviticus 19:16 sê die woord, jy mag nie skinder nie, en dit is natuurlijk ook nie een vrug van die Heilige Gees, en dit vertel my direct, en dit vertel ook vir allemaal wat vandag na hierdie voice note luister, met wat die gees jy te doen het vir die mens, wat oom Angus natuurlijk so sleg praat en miskinder, jylle moet onthou, dat Jesus Christus is juist gekruisig, omdat hy die waarheid gepraat het, en deur wie? Deur sy eie mense natuurlijk, en dis hoekom jylle moet onthou, die gesaafde kinder van God sal gehaat word, die woord sê die wereld sal gehaat, want jy is nie meer deel van die wereld nie, so Satan gaan nie vir ons een boks blomme en chocolates bring, omdat jy gesaafde kind van God is nie, hy gaan met volle mag, gaan hy kom, hy gaan elke geleentheid uitbuit, om natuurlijk een gesaafde kind van God in die grond in te vertrap, en soos ek vir jou sê, om een Christen te wees, is nie een one man show nie, ons is deel van die een lichaam van Christus, en wat die woord vir my so wonderlik maak, die woord sê in 1 Korintiërs 12 vers 26, as jy dan wel jou Bybel so goed verstaan, en jy is wel deur, jy het die Heilige Gees ontvang, jy is deel van die geestelike lichaam, 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31, sal jy lees in 1 Korintiërs 12 vers 26, sê die woord, as een lid lei, dan lei allemaal saam, alright, so ek wil vandag vir jou sê, as oom Angus dan vals is, of hy is bewezig met valse leerstellings, en hy is hoe vrot en sleg en beskinder, en hy is totaal in al die pad buister, as jy dan een ware gesaafde kind van God is, is jy veronderstel om in jou kar te klim, as jy nie kar het nie te loop, en as jy nie hoef te loop, en jy bly te ver in jou vliegtuig te klim, en dan om Angus baggen toe te gaan, een afspraak met hom te maak, en om in die oor te kyk, en met hom te praat, wat die probleem is. En dit sê vir my, die manier hoe jy optree, die manier hoe hierdie mense optree, vertel jou met wat die gees binnen die persone is. En my boete en my sissie, ek wil vandag vir jou sê, jylle moet pas op, Matteus 24:24 sê die Here, daar sal valse Christusse kom, valse profete, wat selfs die uitverkorenes van Jesus Christus, wat selfs die uitverkorenes sal probeer mislei, maar hulle gaan het nie reg kry, as jy natuurlijk na die stem van God kan luister, en ek wil vandag veel sê, die woord is hard en duidelik in Matteus 18 vers 15 tot 17, as jy probleem het met jou broer, vat hom een kant en gaan praat met hom, as hy nie wil luister nie, vat twee of drie getuie saam en gaan praat met hom, as hy nog steeds nie wil luister nie, vat hom na die gemeente toe, as hy nog steeds nie wil luister, behandel hom as 'n heiden, as 'n tollenaar. Toe die woord praat hard en duidelik, en die woord sê vir ons, hoe tree jy op? Ek wil vandag vir julle sê, as ons kyk na die iets time bijeenkomst, elke bijeenkomst wat gehou is, het ons stil geraak, en ons het die Heilige Gees gevra, want die woord sê, Jesus het juist die vloek aan die kruis geword, sodat ons elke seën en belofte van God kan ontvang, en een van die beloftes is wat Jesus sê, my skape sal die herder se stem kan hoor, so my liewe broer en sister, hoe moet God jou gebruik, hoe moet hy met jou praat, hoe moet hy jou stuur, as jy nie eers God se stem kan hoor nie, en dit is belangrik, weet jy wat, die bijeenkomst in Bloemfontein, die bijeenkomst in Kaap, die bijeenkomst in Potch, die bijeenkomst hier so in Pretoria, het ons bevestig, ons het vir die Here vra, Here, het jy daai opdrag gegee, Here kan ons gaan, en daar waar die Here vir ons opdrag sê, wat hy sê, my kind, dit is bevestig, gaan, dit is hoekom ons gaan, want ons veraf God nie oom Angus Bagge nie, maar ek wil vandag vir jou sê, as jou een beswadder en beskinder en sleg sê en vervloek, moet jy vandag besef, jy doen dit nie net aan hom in vlees nie, jy beswaar die Heilige Gees wat binnen hom is, baie belangrik, so ek wil vandag vir jou sê, dat die Bybel is hard en duidelik, hoe tree jy op, ek wil vandag vir jou sê, dat jy, ek sal nie my voet, by die iets time bijeenkomste gesit het, as die Heilige Gees my nie opdrag gegee het nie, en weet jy wat, oom Angus,
As jy na hom kyk, 'n boom word aan sy vrugte geken. Hierdie man lewe die Bybel uit. Sondag, naweke, kerkdienste, sy hele lewe bestaan uit Jesus Christus uit. En hy maak het hart en duidelik, hy aanbid die God van Abraham, Isaac en Jakob. En hy gee al die lof en eer vir Jesus Christus, wat ons koning is, wat sy lewe gegee het aan die kruis, opgestaan het uit die dood en opgevaar het na die hemel toe. En die woord sê, wie nie teen ons is nie, is vir ons. Nou my liewe broer en sister, as daar 'n probleem is met hom Angus Buchan, moet jy hom in die oë kan gaan kyk. En laat ek vir jou sê, daar waar jy hom beswadder, en om sleg sê, wil ek vandag vir jou sê, dis nie 'n vrug van die Heilige Gees nie, Jesus Christus sal nie so opgetreed nie, en ek wil vandag vir almal waarskom, op die hoede te wees, vir hierdie type mense wat aanval, want Satan is op sy agtervoete, hy is kwaad, vir dit wat in Bloemfontein, in Kaapstad, in Potch, en wat in Pretoria gebeur, selfs met die Mighty Men saamtrekke, al die vroue konferensies, al die selgroepe, al ons kerke, wat ons saam die Here aanbid, wat ons vir die Here bid vir uitkoms, in hierdie land, en hierdie mense kom nie, en ek vir en sê, Satan weet sy tyd is min, en hy sal met die volle mag en krag wat hy het, probeer uitgaan en God sy gesalfde sleg maak, en ons as Christene, ek wil vandag vir julle sê, en ek wil vir julle raad gee, moenie na mense luister nie, moenie na YouTube luister nie, moenie na elke mens luister nie buiten, ek wil amper vandag vir julle sê, julle moenie eers na my luister nie, jy moet jou leiding van die Heilige Gees afkry, as jy in jou kamer ingaan, jy is 'n Christen, en jy doen Bybelstudie, moet jy met God in jou hart kan praat, in jou gees, as ek dinge sê vanavond, moet jy in jou kamer kan gaan, en sê, Here, Koert het vandag dit gesê, Here, kom het van u af, en die Here sal vir sê, my kind, dit kom van my af, hy is 'n gesalfde kind van God, ek het dit op sy hart gelê, om die mense te leer, dit is verskriklik belangrik, jy kan nie jou word by elke Dick, Tom en Harry hier by te kry en luister na YouTube en al hierdie valsheid wat Satan manifesteer deur mense. Satan kom nie met 'n tas en 'n paar spooke na jou toe nie. Hy misbruik mense as vestings om sy vuil werk te doen hier buite. En ek sê vandag vir julle, julle moet opreg wees, so opreg wees soos duwe en waaksaam, versigtig soos slange. Wees waaksaam teen die bose aanvalle van Satan. Kyk 'n mens geestelik en vleeslik en dit wat hy doen, kyk of hy dit of jy dit met die Bybel kan bevestig. Baie belangrik. Ons vinnig kyk na die Each Time byeenkoms. Mense maak 'n groot ophef oor die getalle. Ek wil vandag vir jou sê, die woord sê, waar 2 of 3 in my naam vergader, daar sal die Here natuurlik wees, hy is in ons, om ons, hy is oral, ons lewe in hom, hy lewe in ons, en ons volg net ons harte, en ons luister na die stem van God, en ons is gehoorsaam, en ons gaan daarna toe, want ons geest is oor, ons sien wat in hierdie land aangaan, en ons weet, dis net God en God alleen, wat hierdie land gaan verander, deur die krag van die Heilige Gees, en die kostbare naam van Jesus Christus. Die woord, die Here het na Abraham toe gegaan, en die Here het gesê, al is daar net 10 regverdiges, binne een dorp of een stad sal hy daai dorp of stad nie verwoes nie. Nou my liewe broer en sister, kyk wat het in Bloem gebeur, kyk wat het in Kaap gebeur, kyk wat het in Potch gebeur, kyk wat het hier in Pretoria gebeur, as ons net kyk na die Each Time byeenkoms, daai mense wat handig vat het saam gebid, dis die een liggaam van Christus, dat ek vir jou sê, die geest is realum is geruk, dat ek vir jou sê die boosheid het nie geweet wat hulle tref van hierdie geest is realum en dis wat die Here van ons elkeen verwag, dit is nie een one man show nie, dit gaan oor ons het mekaar nodig, baie belangrik. Ek wil nog iets, baie mense maak 'n ophef omdat hy vir almal gesê het, enige geloof, enige persoon van enige geloof is welkom daar. So ek wil vandag vir julle sê, dat Jesus Christus het nie gekom vir die gesondes nie, hy het gekom vir die siekes, vir die sondaars, en Jesus het nie gaan wegkruip vir die sondaars nie, Jesus het juist ingegaan by die sondaars, en selfs ons ook, ons werk met sataniste, ons werk met vrymeslaars, ek kan enige geloof persoon by my, kan hierna toe kom, en ons gaan bevryding, ons gaan praat oor een God en een koning, en sy naam is Jesus Christus, en ek wil vandag vir julle sê, julle moet baie pas op, miskien het die Islam, een ou wat een moslim is, of hy is deel van boeddhisme, of hindoeniste, miskien het die Heer op sy hart geleë om na daai byeenkomste te kom, want om Angus praat aan die Here, julle moet dit onthou altyd, die Here maak 'n mens ontvanklik vir die egte suiwer evangelie van God, die Here oortuig 'n persoon self, dis baie belangrik, die Here doen die oortuigingswerk, want daar is net een weg waarheid in lewe, Johannes 14:6, en sy naam is Jesus Christus, niemand kom na die Vader behalwe deur hom nie, en dis belangrik, jy wat so vingers wys, jy wat om Angus so sleg sê en beskinder, wat doen jy vir ander gelowe, want elke siel is vir God belangrik, onthou die Here kan enige persoon, net soos Paulus in Handelinge, binne sekondes verander, tot voordeel van sy koninkryk, en die woord sê, enige sonde is vergeefbaar, behalwe as jy die Heilige Gees laster, so vir almal is daar genade, of hy verkragter is, of hy moordenaar is, of hy terrorist is, of islam, of boeddhisme, my liewe boetie en sissie,
Julle onderskat die krag van God. Die naam van Jesus is soos een groot tsunami. Geen bose mag kan daarteen staan. En ek wil vandag vir sê, natuurlik, my deure staan oop vir enige persoon van enige geloof om hier aan te kom. Weet jy wat, as die Here dit op my hart lê, sal ek daai persoon bedien. Daai persoon sal nie weet wat omtref nie, want dit is nie koord wat die persoon vrymaak nie. Dit is die Heilige Gees wat daai persoon aanraak en hom verlos en vrymaak. So ek het self geen probleem nie. Onthou, ons lewe in 'n demokratiese land waar jy nie net waar jy almal moet respekteer. Vertel as jy een ding te veel sê, wil hulle sommer hof toe vat en hulle wil dat ons weet hoe word die Christenskap aangeval in hierdie land en ons moet respek hê vir ander en vir almal. Onthou, die Here is lief vir ons almal. Die Here het nie witbroodjie, hy is nie aannemer van 'n persoon nie. So dis baie belangrik dat ons sal moet besef en weet dat duidelik om Angus sy leiding daarvan die Heilige Gees af kry, definitief. Ek wil vandag vir julle sê verskillende rasse. Ek wil vandag vir julle sê julle almal glo in die Heilige Gees, kan julle die Heilige Gees sien? As jy vir my sê nee Koert, ek kan hom nie sien, wil ek vandag vir jou sê dit is hoe Satan aanval, jou vyand is ook in gees, jy kan hom nie sien nie. En ek wil vandag vir jou sê, jy wil hemel toe gaan. My liewe boetie en sissie, daai hemel waarheen jy wil gaan, kan jy hom sien? Nee Koert, nee, want dit is in gees. As jy die Heilige Gees ontvang, kan jy hom sien? Nee Koert, ek kan hom, want dit is in gees. Jou Vader wat op die troonstoel sit in die hemel, kan jy hom sien? Nee Koert, ek kan hom nie sien, want dit is in gees, my liewe boetie en sissie. En Efesiërs 6 vers 12 sê die Here, ons vyand is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke bose mag in die lig. Dat ek vandag vir jou sê, as ek tot bekering kom vandag, wat die gees ontvang ek? Koert, jy ontvang die Heilige Gees. As Jacob Zuma se seun vandag tot bekering kom en hy gee sy hart vir Jesus Christus, wat die gees ontvang hy? Nee, Koert, hy ontvang die Heilige Gees. As Moses, wat 'n Jood is in Israel, tot bekering kom en hy gee sy hart vir Jesus Christus, wat die gees ontvang hy? Nee, Koert, hy ontvang die Heilige Gees. As 'n persoon in Engeland tot bekering kom en hy gee sy hart vir Jesus, wat die gees ontvang hy? Ontvang die Heilige Gees. Jy sien my liewe boetie en sissie, of jy nou wimpe, pink, pers, swart, ons God het alles en almal geskape, en elke persoon wat Jesus Christus aanroep as verlosser en saligmaker, as koning van sy lewe, God sal die Heilige Gees oor sy lewe uitstort, en dan word hy deel van die een liggaam van Christus, 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31, en die woord sê as een lid lei almal saam. Jy sien, dit is 'n geestelike volk van God, en die Jood is die nie Jood natuurlik glad nie meer voor nie. So dit is baie belangrik dat jy jou huiswerk sal gaan doen en jou Bybel van voor af sal bestudeer. Dit is baie belangrik. Enige persoon, of hy wit, pink, pers of swart is, is welkom in die koninkryk van God. Hy moet net sy hande optel en Jesus Christus aanbid as koning, verlosser en saligmaker in sy lewe. En natuurlik bevryding doen, nie net sonde bely nie, maar bevryding kry, wat hy sy sondes erken, bely en natuurlik daarvan af distansieer, en laat ons deur die krag van die Heilige Gees, die geestelike regte van Satan en sy bose magte natuurlik uit daai persoon uit sal verwyder. Jy sien, soms is daar geestelike deure in persone se lewe oop, geestelike deure van sondes, of deur jouself of deur jou bloedlyne kom. Dis Jesus Christus en Jesus Christus alleen deur die krag van die Heilige Gees, deur die bloed van die lam, wat jy verlos en bevry word. Gaan na mense toe wat deur God geroep is om hierdie werk te doen en wat natuurlik die egte suiwer stem van die Heilige Gees kan hoor. My liewe broer en suster, die Here het my geleer, weet jy of die stem van God met jou praat? As jy in gees vir God te vra in gees, moet jy 'n antwoord kan terugkry in jou hart. Moet dit nie by jou mond uitpraat nie, want Satan weet nie wat in jou kop aangaan as jy dit nie by jou mond uitspreek nie, want Spreuke 18:21 sê die woord dat lewe en dood is in die mag van die tong. Dit is baie belangrik en jy is baie welkom nog verder na my series en my DVD's en my voice notes te luister hier op my blad staan op vir Jesus hier op Facebook, en natuurlik het ons 'n WhatsApp groep en baie mense het my nommer, so jy kan gerus kontak maak. Ek wil vandag vir julle sê dat ons moet besef en ons moet weet, as ek so kyk na die ons is oor die 50, 60 miljoen mense in Suid-Afrika, en as ek kyk, ons praat van omtrent 1.3 miljoen mense in Bloemfontein, in Kaapstad was daar omtrent 200,000-300,000, in Potchefstroom was daar omtrent 20,000-30,000 mense, hierso in Pretoria skat ek ook rolweg hier by die 1.3, 1.5, maar weet jy wat, ek wil vandag vir julle sê, as jy kyk na daai getalle, na die grootheid, net as om Angus sê 80% van Suid-Afrika se mense is Christene, en hy werk dit uit, ons is omtrent 12 miljoen mense hier in Johannesburg en Pretoria, dan is hy het beplan en hy het verwag dat daar amper 5 miljoen mense gaan wees. En weet jy wat, daar daag omtrent 1.2, 1.3, 1.5 miljoen mense op. Dit sê vir my, my liewe broer en suster, dit gaan nog te goed met ons almal hier in Suid-Afrika.
ons is nog rustig. Weet jy wat, ons het die probleem en jy weet wat, die dag wanneer het so sleg met jou begin gaan, dat jy na enige plek toe sal kom, om Jesus Christus te aanbid en dien, dan moet jy weet, nou is ons op die rechte plek, op die oomblik, met alle respect, gaan het nog te goed in Suid-Afrika met elkeen van ons. En elkeen sal moet terugbeweeg na die tekenbord toe, natuurlijk gaan self ondersoek doen. Dis hoe ek het sien, met alle respect. Ek sê het met baie liefde en respect. Ek dink persoonlik gaan nog veel te goed. Weet jy wat, as jy op die hospitaalbed lê en jy is amper dood, het jy een rede gehad om nie daar te kan wees. Maar ek weet van mense, wat met klein babaatjies gegaan het, na iets time by enkel, wat in rolstoele gegaan het, wat in, met krikke gegaan het daar naartoe. Want weet jy wat, ons wil hande vat en saam bid, wat ons weet, het is net Jesus Christus wat hierdie land gaan verander. Maar weet jy wat, Satan maak mense blind en doof en hulle glo later hulle eie leens wat hulle vir mekaar vertel en hulle luister na hulle self, hulle luister na ander, hulle luister nie na die Heilige Gees en die dividende daarvan is natuurlijk duidelik sigtbaar. Ek wil vandag vir julle allemaal sê, ons mense is met alles besig behalwe met die Here. Die Here moet maar in die kas geberre word, hy moet maar, ek weet nie hoeveelste in jou leven in die reis staan nie, dit is duidelik, dit gaan nog te goed met ons, ons mense sien nie die erns van die antichrist in hierdie land raak nie, en ons kan skinner, en ons kan alles sleg maak, en die gesalfdes en die profete wat die Here stuur hulle, soggens en saans, en ons mense wil nie luister nie, ons wil nie luister nie, en op die einde van die dag moet ons nie vra as alles uit mekaar uitgaan nie, ons sal moet definitief terugbeweeg op Godse vlak, en sy aangesig gaan opsoek, en as jy vandag nie na my wil luister, jy wil ook nie na om Angus Bagge luister nie, wil ek vandag vir jou sê, sorg dat jy in jou gees met God kan praat, dat jy tenminste dan na die Heilige Gees kan luister, want ek kan vandag vir julle sê, sonder die stem van God, is het net so goed, jy gaan na oorlogveld toe, sonder een wapen, definitief, dit is hoe die Here my ook geleer het. Ek wil vandag vir julle sê, God kyk wat te binnen mense se harte aangaan. Oom Angus het gesê, weet jy wat, daar is 80% Christen in hierdie land, wat glo in Jesus Christus, wat glo dat hy die Christus is, dat hy die Seun van God is, wat hy gekruisig is, op die derde dag opgestaan het, opgevaar het na die hemel. Maar weet jy wat, daar is 80% Christen in Suid-Afrika, maar weet jy wat het hy gesê? Nie allemaal is commit nie. Die woord sê, wat help dit? Julle noem my Here, Here, en julle gehoorsaam nie my woord. Die Bybel is hard en duidelik. Jy sal definitief maai wat jy natuurlijk saai, definitief. Ek wil vandaar vir julle sê, pas op vir die valse profete wat verdeeldheid saai en wat afgunstig is. Een gees van verdeeldheid en afgunstigheid is nie deel van die vrug van die Heilige Gees nie. En die Jesus Christus waarskei ons hart en duidelik teen valse profete. Ek wil vandag weer sê, hou op luister na mense, nader tot God en hy sal homself na jou, deur jou laat vind. Soek allereerst die Koninkryk van God. En die rest sal vir jou gegee word, natuurlijk soos die Here ook sê in sy woord. Die stem van God is verskriklik belang. My liewe broer en sister, ek is self in die bediening. En ek sê vandag vir jou, sonder die stem van God, kan ek hierdie bediening toemaak. Maar weet jy wat, nee, daar waar Koert homself op die troon wil sit, of hy wil die meneer wees, en hy wil God speel, dit is hoekom Satan is waar hy is, hy wil ook nie onder Godse gesag knie gebuig nie, hy het opstandig en hoogmoedig geword, en Satan en 1/3 van die engel is uit die hemel uit gewerp, en hulle is soos 'n bliksemstraal op hierdie aarde neergeval, en ja my broer en sister, hulle is hier tussen ons, en hulle gebruik die wereld met al sy lekkernye, om ons allemaal tot die val te bring, en jy moet waakzaam wees, jy moet wakker wees, maak die saak wat Koert sê nie, maak die saak wat Angus Bagin sê nie, jy moet die woord kan toets met die woord, jy moet met God in jou hart kan praat, jy moet die stem van God hoor, dis verskriklik belangrik, dat ek vir jou sê die woord van waarheid, toets die woord met die woord, daar is net een evangelie, daar is een God, maar kyk hoe baie verskillende kerke is hier buitenkant, en dit is die rooi ligte, dat mense luister na hulle self, na ander, hulle luister nie na die stem van die Heilige Gees nie, God praat nie uit twee monde uit nie, my liewe broer en sister, ek wil vandag vir jou sê, mense sê, Janie, die wereld probeer een geloof, een God aanbid, dat ek vir jou sê, is allemaal in Jesus Christus glo, God die Vader, Seun en Heilige Gees, en Jesus Christus is hulle koning, hulle verlosser en saligmaker, wil ek natuurlijk laat elke liewe siel, of hy nou wit, pien, pers of zwart is, of Afrikaans praat, Engels, Duits of Soto of Zulu, wil ek graag hê, dat hulle Jesus Christus moet aanbid, en dis my werk, dit is hoekom ek Jesus Christus dien, want ek weet, hy kan enige persoon, net soos Paulus, binnen sy koning verander, tot voordeel van sy koninkryk, en onthou, Paulus is juist opgeroep, om juist vir God te volk by mekaar te maak, onder die heidenasie, dis hoekom die Heer om opgeroep het. Ek wil vandag vir julle sê,
Ja, Jesus is gekruisig omdat hy die waarheid gepraat het en deur wie? Deur sy eie mense. Ek wil vandaar vir jou sê, gaan kyk van Handelinge af. Daar waar een man soos Petrus uitgegaan het, Petrus het uitgegaan, Simon Petrus, op wie die rots is, op wie die kerk gebouw is, hy het met diezelfde attitude uitgegaan. Weet jy wat? Die evangelie van Jesus Christus is net vir die Jode. Hy het uitbeweeg met die uitkyke van ons is die uitverkore volk van God, en weet julle wat, doen julle self een gins, gaan lees vanavond Handelinge 10, gaan kyk hoe hy in een ontvoering geraak, in een geestesvoering op die dak, Handelinge 10, en wat die Here die laken uit die hemel uit laat sak het, en wat die Here gesê het drie keer vir hom, wat ek rein verklaar het, mag niemand onrein verklaar nie, slag en eet, en hy dit nie verstaan nie, tot hy mense na hom toe kom het, heidense mense na hom toe gekom het, en hy het die Here gesê, gaan saam met hulle, en wat hy die evangelie aan hulle allemaal gaan verkondig het, en hoe die geest van God oor hy mense gekom het, sonder dat hulle eers gedoop was. Handelinge 10, Handelinge 10, vat het, sit het op julle harte, dan sal julle besef en weet, dat die geest van God, het geen rassa quotas nie, daar is geen limiete aan die kracht van God nie, dit is soos een groot tsunami, geen bose mag, kan daar teen staan nie, my liewe boetie en sissie, moet nie jouself mislei nie, God is almagtig groot, hy laat hom nie self dikteer, en deur niemand voorsê nie, jy kan nie vir God met te verwagte dien nie, jy kan ook nie jou wil op hom afdwing, jy moet ook nie voorsê nie, my liewe boetie sissie, want as jy in jouself gesterf het, soos wat jy sê vir die wereld hier buitenkant, wil ek Jesus Christus in jou leven sien, jy moet kan praat, skryf en hoe optree, soos Jesus Christus het sou gedoen het. Ek wil vandag vir jou sê, gaan kyk na die bekeerlinge, gaan kyk na Paulus, Petrus, Stefanus, Jacobus, Filippus, gaan kyk al die christene, wat het gebeur na hulle tot bekeering gekom het, my liewe broer en sister, jy sal nie van een van hulle lees, wat reg in eie hande gevat het, daar was ene, Simon Petrus, toe hulle Jesus in die tuin van Getsemane gevangen geneem het, wat met die swaard gekap het, na in die oor afkappe, wat die Here gesê het, vat terug daai swaard, wie gryp na die swaard, gaan val deur die swaard, en dis absoluut die waarheid, jy sal nergens een bekeerling sien, van Handelinge af, wat reg in eie hande neem nie, wat kwaad vir geld nie, wraak en haat koester nie, my liewe boetie en sissie, jy sal dit in een bekeerling sy hart sien nie, jy sal ook nie sien, bekeer wat mense wat bekeer is, wat een afgod maak van een vlag nie, wat een afgod maak van een volkslied nie, my liewe broer en sister, ons is so in die wereld ingetrek, ons sien wat ons wil sien, en weet jy wat, as jy Kolossense 3 vers 2 tot 6 gaan lees, sal jy sien, ons moet sterf vir die wereld, en die wereld moet sterf vir ons, jy moet jou oog gefokus hou, op Jesus Christus, op die dinge van die hemel, nie op die dinge van die aarde nie, en dit is ook wat vandag sê, gaan lees ook Jacobus 2, Jacobus 2 vers 20 tot 22 tot 27 Jacobus 1 vers 22 tot 27 gaan lees ook Jacobus 2 vers 13 tot 26 jou geloof sonder werke beteken niks my boetie en sissie en net so beteken jou werke sonder geloof ook niks, hier is te veel mense wat probeer God speel hier buiten, allemaal wil onself op troone sit, hulle wil verdeeldheid saai en afgunstigheid, dit is nie een vrug van die Heilige Gees, die Here wil hee, ons moet as een eenheid verenig, saam op ons knie val, hande vat en tot Gees tot die Heilige Gees roep, om hierdie geestelike aanvallen van Satan, hierdie slinkse bose aanvallen van Satan, nie net in Suid-Afrika nie, maar in hierdie hele land, op elke siel, elke mens wat God geskaap het, wit, bruin en zwart, dat ons bid, dat die Heilige Gees sal intree, hierdie boosheid tot te val bring, ook daar waar Satan, mense misbruik as vestings, om al sy goddelike werk hier buitenkant te doen, ons moet God vertrou, op hande, ons hande saamvat, en bid tot die Here, dat hy die harte van klip uit mense uit sal rik, en hulle harte van vleis sal gee, van liefde en omgee tussen mekaar, my liewe broer en sister, die Bybel is hard en duidelik, moet nie jouself mislei nie, pas op vir mense wat hulle self op die troone sit, en weet jy wat, as jy nie volgens hulle broekspijpe dans nie, dan is jy ewe skielik vals, en hulle maak om enge sleg, enige persoon wat achter een ander persoon, wanneer skinder jy, weet jy wanneer jy skinder, wanneer jy van iemand sleg praat, of om beskinder of om verneder, en hy sê daar, om homself te verdedig nie, ek wil vandag vir julle sê, dat wie ook al hierdie dwaasheid, al hierdie minachting van Godse gesalfde praat, wil ek vandag vir jou sê, jy maak een geestelike deur oop, nie net een gewone sonde nie, jy maak een sonde oop, jy maak een deur vir Satan en sy bose macht in jou leven oop, wat so groot is, daai sonde kan jy na die hel toe trek, en my raad vandag
is bekeer, kom terug tot inkeer, erken, bely en distansieer van die son in jou leven, want weet jy wat, as jy op hierdie trant aanbeweeg, jy het afgedwaal, jy is nie meer op die pad van waarheid nie. Ek wil vandaar vir sê, jy moet een stem, as jy opdracht van die Here af ontvang, moet jy kan hande vat saam met broers en sisters, natuurlijk sal die Here altijd die woord bevestig, en ek wil vandaar vir jou sê, ja, staan op, ons moet opstaan vir volk en vaderland, en ek weet nie wat in ons is nie, God het jou een brein gegee om op te tree, ek sê vandaar vir jou, jy doen absoluut niks, as God jou nie opdracht gee nie, maar kyk uit, die Here gaan optree, met alles is daar een doel en een rede, en Satan is nie vir niets op sy achtervoete nie, Satan was ongelooflik groot, en ek wil vandaar vir sê, elkeen van julle wat nie by hier iets staan, by eenkomste was nie, wil ek vandaar vir sê, jy sal moet terugbeweeg na die tekenboord toe, self onderzoek gaan doen, en nader tot God, soek hom op, luister na sy stem in jou hart nie, stemme wat in jou ore praat nie, in jou gees moet jy met God kan praat, dat jy die woord kan toets, met die woord, dis baie belangrik, my liewe broer en sister, as jy self gaan mislei, en jy luister na mense, jy luister na God nie, kan ek vandaar vir jou sê, ek was my handen, totaal en al, in onskuld, die Here is lief vir ons, die Here wil ons allemaal in die hemel hê, 2 Petrus 3 9 gesê die Here, dat hy stel nie sy beloftes uit, hy wil graag hy laat allemaal bekeer, en laat niemand verlore gaan nie, God geef vir ons allemaal een kees, God stuur niemand hel toe nie, allemaal maak self die kees om hel toe te gaan, raak vandag nog stil, trek die handbriek op, en gaan soek die Here op, hou op luister na mense, hou op luister na YouTube, sorg dat jy Godse stem kan hoor, Jesus het na niemand geluister om 'n tafel gesit, en sê, hy Jannie, hy Koosie, hy Pietie, wat sê vader daar vir my nie, nee, ons ontvang die selfde gees as wat Jesus ontvang, het Paulus, Petrus, Stefanus, Filippus, soos ek hulle opnoem, ons ontvang precies die selfde heilige gees as wat hulle ontvang, my liewe broer en sister, jy moet al jou opdragte van God afkry, jy moet alles wat jy hoor en sien en doen die buiten, met die heilige gees kan bevestig, anderste, die woord sê, nie allemaal wat vir my sê, Here, Here, sal in die koninkryk van God gaan nie, dan gaan jy opstaan, sê, Here, maar ek het geprofeteer in jou naam, Here, ek het demone in jou naam uitgedryf, Here, ek het handes op siekes gelê, dan gaan Jesus omdraai, gaan hy sê, gaan weg van my af, want ek het jou nooit geken nie, en ek wil vandaar vir jou sê, jy wil die Here ken, jy wil met hom een verhouding hê, pas op vir die valse mense hier buiten, wat van God sy gesalfde sy grap maak, God homself, sal teen hulle optree, en oordeel, wat die oordeelstraf en vergelding kom God toe, dit kom nie my toe nie, dit kom nie jou toe nie, dit kom nie Satan toe nie, dit kom ons God toe, die Vader wat op die troonstoel sit, en ek wil vandaar vir jou sê, kom tot inkeer, val so gauw as moontlik op jou knie, en soek jou aangesig van God op, want ek sê vandaar vir jou, gesalfdes, gaan kyk wat het met Naban gebeur, toe hy vir David gaan sleg sê, het hy met jou beroerte, met die hartaanval gesterf, moet nie vir God gaan uitdaard nie, moet hom ook jou op die proef stel nie, jy moet die Heere jou God aanbid en hom alleen dien, en luister, die woord sal nie net van brood lewe nie, maar van elke woord wat die mond van God kom, geseend, geseende aan vir allemaal, en mag die Heere vir julle vrede gee, mag die Heere julle ontvanklik maak, en julle self oortuig oor hierdie voice note, in Jesus Christus se naam.